FM 90.5. 13 minute na 1, nou van 'n jong ouderdom af, was Fran Prins al geïnspireer deur musikante soos Bob Dylan, Kings of Leon en Kurt Cobain, en hy is hier met sy eie splinternuwe liedjie. Groot FM 90.5. En oorspronklike liedjie kan ek bysê, maar eers moet ons die man 'n bietjie beter leer ken. Hartlike goeie middag, my vriend, hoe gaan dit? Hey Francois, awesome man, dit is great om hier te wees. Hoorie, hoor daai stem, toe ek nou die eerste keer toe Quentin jou agent, as ek hom nou so kan, ek gaan nou net jou bestuurder doen, want ons gaan nou met die man ook gesels, maar toe hy vir my nou die link aanstuur van die musiekvideo wat nou eerstdaags vrygestel word en hierdie liedjie wat jy opgeneem het, toe dink ek dadelik, liefdeskind tussen Jan Blom en Teens Jordaan, soos daai mengelmoes van die twee stemme saam. En jy kry dit seker baie as jy live optree ook, nê? Nou hoor ek ook die praatstem. Jo, man, baie. Quentin het ek al gesê, ons moet al kyk om die naam Teens Blom te maak, of Jan Jordaan. Maar nee, ek doen kry dit regtig baie. Maar ek sien hier op Suid-Afrikaanse bodem, is jy nogal liefe musikante soos Francois van Cooke, Jan Blom, Teens Jordaan. Hoe sou jy jou eie musiekstyl beskryf, as dit ook nou kom by hoogtyd, ons gaan later luister na die liedjie, maar sou jy self so klein bietjie meer in die alternatiewe kringe klassifiseer, of probeer jy in die poprigting gaan om almal te please, as ek so kan stel? Dit is 'n baie goeie vraag. Ek sal definitief sê, dit is bietjie meer alternatief, maar een mens kan op het dans, so daar's elemente van pop in, dis waar ons aan goeie producers kan dankie sê, dat hulle 'n song wat alternatief is kan vat, maar het nog steeds blootstel en vrystel vir allemaal om na te luister, want Hoogtyd was originally maar 'n akoestiese rocky type alternatieve song, en die ou sommetjens werk, Laurens het 'n major job gedoen om die lewe in die song in te bring en om net die essence van dans te gee. So dit is nou natuurlik baie, dit is eintlik nogal baie voordelig as mense liedjie aan 'n groter gehoor wil voorstel, soos jy het reg sê, as jy dit reg vervaardig of by die regte produksiemaatskappy uitkom. Maar jy toe nou al op die ouderdom van 15 het jy self begin musiek maak, en vandag op die ouderdom van 32, Fran, is jy nou gereed om musiek jou voltydse loopbaan te maak? Is dit nie bietjie scary nie, mens moet maar aan die diepkant inspring seker? To be honest, man, ek het so lank, ek wou al 10 jaar terug, het ek al opgetree en ek het getraai, maar ek dink, as 'n mens iets traai forceer, dan gaan die lewe, dit gaan nie vir jou uitwerk soos wat dit moet nie. Alles gebeur op sy tyd, en ek dink ek wil mature genoeg raak. Ek dink hierdie skeep moes op die water gaan genoeg krake en karakter kry, vir my om reg te wees, om actually hierdie te kan doen. As het vroeger moes gebeur, het sou ek het nie waardeer het vir wat het nou is nie. Ek sou nie op pad gestap het om uit te kom nie. En natuurlik daai krake en daai ekstra paar krake in die stem gee jou karakter, so dit tel in jou voordeel. So jy praat nou van daai 10 jaar journey, as ek het so kan stel. 'n Fran, vat gou 'n slukkie water. Ek weet die man het nog so 'n bietjie van 'n pad aan die keel, soos ons almal nou so deur die winter probeer kom. Maar jy, alhoewel jy in 2014 eintlik begin het, het jy eers hier in 2024 nou besluit om het 'n voltydse loopbaan te maak, het jy oorsee gaan werk op 'n stadium? Yes, van 2014 af, al hierdie odd jobs oorsee gaan draai doen en explore. Ek is a mens wat love om te travel, en ek wil alles in die wêreld sien, so mens vat maar partij keer weer jobs. Maar waar was jy nou ooral, en wat se type werk het jy gedoen? So Holland, interessantheid. Holland was vakantie, Amsterdam, ons gaan nie te veel in daai ingaan nie. Ja nee, toe maar, jy sê Amsterdam, toe weet ek al klaar wat jy bedoel. So en in Amerika, ons het hier amusement park goeders gedoen, it's very bad man, en vir die mense wat daar is, well done, en sterkte vir die Vullebra is, want het is harde werk. Ja. Het is nie een joke om al te gaan dit werk. Dit lyk na pret vir die besoekers, maar die mense wat achter die skerms werk, ek dink hulle twak nogal bykie af. Ja, en as die kos nie so lekker soos by die huis nie. Ach, maar kyk, dit is nou die paadjie wat jy gestap het tot dusver, maar tussendeur het jy nooit op jou liedjie skryf nie. Never. Engels, Afrikaans? Ek is oorspronklik, doen ek beter in Engels. Ek skryf Engels, en ek dink dit is as hy skeef wat karakter gekryd, ek moes teen 'n klip vas gaan om te besef, weet jy wat, jy kan het eintlik beter in Afrikaans sê, alles is beter in Afrikaans, man. Nee, kyk, dit is maar die taal van ons hart, nê. Definitief. Maar Fran, jy het nou jou gitaar saamgebring, en jy sit nou so gemakkelijk daar met die gitaar voor jou. Kan jy, ek weet jy is nou so klein bietjie siek, jy is al beter, maar dit vat ons maar aan die stem en aan die nostrils en al die dingetjies, maar ek dink, jy moet vir ons net so bietjie van 'n voorsmaakje gee van hoe jy akoesties klink. Okay. As jy nie omgee nie, wat sing jy vir ons? Ek gaan vir julle, dis een van my eie tunes, sy naam is Stroopsoet Saggies, ek gaan vir julle speel, want as ek later nie nog iets kan sing nie, dan weet ek daarom hy is al in.
So, en ons gaan hoogtyd ook 'n bietjie later speel. So ons het 'n backup, moenie worry nie hoor. Okay. Ek wil net nie die mense wegjaag nie. Dis Fran Prins hier in die Lunch Punch Atelier en hy klink so. Stroop soet saggies in die môre uur. Breek de vingers op die klavier Die gerse skarie dans teen die meer vir my Gekraakte glas en huister perd Die ambulance sirene werk In die achtergrond Soos die symfonie Want ek's vir As jy nie by my is Soos een spook in my drome Sien ek jou gesig In die middernacht Voel ek thuis Vreemde geluide hier deur die huis En ek vraag in elke spieel Om my te wees Probeer alweer die bloed af was Maar soos een kunstenaar met de olie kwas Vind ek melakonie op my matras oor jou Want ek's verlore as jy nie by my is Soos een spook in my drome sien ek jou gesig Nou nie alles weggeen nie. Jene, my maat, dit is ongelooflik mooi. Dankie, dankie. Ek is baie lief vir een liriek wat net sin maak, en daar is eindelijk poetry, met een bietjie muziek of melodie by. Iemand sê ook op WhatsApp, stunning verby, en dit is net lekker om jou hier te hee in die atelier, en saam met jou nou eindelijk opgewonde te raak oor hierdie loopbaan, wat vir jou voorlê. Maar nou moet ek jou vraag, As jy daar sit en skryf, watse temas kom gewoonlik na jou toe? Want hierdie klink vir my baie diep. Ja, man, is diep, is seer. Kom het uit pyn uit? Ja, het kom baie van die liedjies, nee. Sjo. Ek kan nie sê dat enige iets wat ek al geskryf het, kom van 'n goeie plek af nie. Maar ek traai dit altyd mooi maak. Ja. En, maar jy hou dit eerlik, en dis wat ek ook achterkom van hierdie liedjie spesifiek, dis bitter eerlik geskryf. Bloedeerlik. Ja, bloedeerlik. Bloedeerlik. Dis goed gestel. Is dit baie keer nogal vrees aan jou hand om jou hart so op jou mou te dra en sê nou maar goed wat in jou persoonlike lewe gebeur het, in 'n kunsvorm in te sit en dit bloot te stel en te sê, okay, hierso is nou 100.000 mense wat kan luister plus. En dis nogal seker scary baie keer om so vulnerable te wees as 'n kunstenaar. Nee, dit is definitief. Ek het in die begin altyd, maar ek was jonk en immature, ek het gedink dat hoe meer ek van my hart daar buite gaan sit, hoe meer gaan mense vat en ek gaan nie meer my eie daar buite hê nie. Maar het was goed, almal moes gevat het wat hulle kon, sodat ek actually die regte eie kan wees. En dis vrees aan jou hand, tot jy iemand kry wat na show met jou kom praat en sê, yes man, ek was die selle situasie, dankie vir daai, weet jy, ek kan nie vir jou begin beskryf wat dit vir my beteken nie. Hmm. Ek het al iemand gehad wat, ja, hy was op 'n goeie plek van sy lewe nie en hy wou nie meer hier wees nie. Hmm. En hy het opgeëindig in 'n bar, na die tyd na my toe gekom en het my gesê dat jy sou nie glo wat ek vanavond wou gedoen het nie. Sure. Somehow het ek met, en daai is die rede kom ek tento nooit sal ophou doen wat ek doen nie. Ja, dus, want het maak een verskil en het raak mense se harte diep en dan voel, al is het net een mens, minder alleen, deur musiek en al heling wat het bring op die eind van die dag, want as jy jou seer en jou pyn deel, en jy kan het so mooi laat klink, dan voel een mens sommer beter oor jou situasie. Maar, jy weet, is ook al die ding van, een mens dink, en ek sien het in die samenleving, een mens dink altyd, jy moet meer wees en jy moet beter wees, maar baie keer in die lewe, soos wat jy nou tereg sê, is dit about unbecoming, om te word wie rarig is, om al die labels net af te gooi en te sê, jy weet, kom ons kom uit by die core of die persoon wie ek is, en dan as een mens, jy weet, die pressure van die samenleving en al die goeters wat mens moet doen, die verantwoordelikhede en goeters op sy skuif, dan kom jy op 'n plek waar jy by die core uitkom en dan vind jy jouself ook, nee,
op 'n baie beter en eerlike vlak soos wat jy doen en wat 'n mens kan hoor deur jou musiek. OK, ek en Fran Prins gaan net hierna verder gesels. Hoop hulle kry ons nog so een ietsie live uit om uit en ons moet na Hoogtyd luister wat ek dink eers môre vrygestel gaan word, né? Ja, julle is die gelukkiges. Ons is bitter gelukkig en ons weet dit hoor vir die heel eerste keer en eksklusief hier in die Lunchbunch vir die naam, né? Fran Prins, is dit jou geboortenaam sekerlik nie? Nee, glad nie. My geboortenaam is Vreed, man. Dit is Vreed. Gooi hulle. So is Frans Frederik Prinsloo. Maar almal noem my Francois, dis waar dit baie confusing raak. Hoekom Francois? Is dit nie jou geboortenaam is? Glad nie my geboortenaam nie, maar ouers almal noem my Francois. Dis nie op my, dis nêrens beskikbaar nie. Maar weet jy hoekom noem hulle jou Francois? Want al die goeie mense daar buite, se naam is Francois. Jo, ek like dit. Ek like dit. Ek weet nie, het jy al 'n Francois ontmoet daar buite wat nie nice was nie? I don't know. Nee, nog nie. Ons Francois is awesome. Ja, van hulle is dalk 'n bietjie cocky, maar ek meen, hulle is nie slegte mense nie, is hulle. Sal nie daarmee doen nie. So, nou moet ek jou vra, hoe op aarde het dit gebeur dat jy hierdie liedjie nou op die einde van die dag opgeneem het? As dit kom by Hoogtyd, en hoe het jy besluit, hierdie gaan nou die eerste enkelsnit wees waarmee jy gaan? Man, dit was nie my keuse nie. En ek is dankbaar dat dit nie was nie, want almal daar buiten wat wel musiek maak, jy kan nie besluit nie. Ons kan nie een bio skryf nie, ons kan nie. Jy is nie by die platenmaatskappy tans nie. Nee, ek is nie. Wel is nog nie. So ja, daar is iemand wat ons nou mee gaan gesels, wat, joh man, hy moes net, ons paie moes kruis, en van daar af, the rest is history. Ja. Dit was een basically gesamenlike besluit, soos daar is die track. Ek het klomp goed gedemo, en daar was het besluit, dat dit is die track. Ek weet nie hoekom dink ek nou aan die quote nie, maar Lady Gaga het so in 'n paar video's gesê op een stadium, jy weet, 99 mense glo dalk nie in jou nie, en dan kom maar een persoon oor jou pad, wat wel in jou glo, en dit maak die wereldse verskil. Was het in jou geval, of dan loopbaan wat nou afskop, ook so? 100%. Ek het nou reag toe sê ek vir hulle die way wat ek gegroei het as 'n musikant in die laaste 3-4 maande is exponential. Dit is net omdat ek weer ons bietjie meer pressure en ek's bietjie meer in 'n ander environment as wat ek gewoond was. Daar's nou meer mense wat op, nie net op my staat maak nie, maar daar's pressure. Sonder dat meer oë op jou en ore op jou musiek. Baie. En dit maak jou 'n beter musikant op 'n van die dag. Dit doen. Hoe werk dit met die live gigs? Is jy gereeld op die verhoog? Soos wat ek verstaan, is jy nogal iemand wat gereeld optree. Ja, nee, gereeld. Ek is basically elke naweek. En waar kan ons jou sien? Ek wil nou nie hê moet soos al die plekke noem nie, maar soos vir ons Pretoriaaners wat nou dalk soos 'n uur van Witbank af is en mense in die omgewing, waar gig jy gewoonlik? So, baie kere, meeste van die kere maar in Witbank, maar die opkomende gigs, ek wil sê die volgendes wat groot is, is ATKV, is Drakenswil, Jo. So daar in die Drakensberg, maar dit is bietjie ver van hier af. So, maar as julle in die area is... maar is mooi daar in Drakenswil hoor. Very beautiful. Maar warm water, swembanne, so in die winter. En is koud. Ja, trek my nou aan. En dan kan jy nou dink, nee, met hierdie mooi muziek daar, och, dit is een wenresep. Maar ek dink nie, dit is lang, dat Fran Prins nou nog net in Witbank en sê nou maar, by die ATKV oorde gaan optreden, as ons weer sien, en die man se loopbaan vlam gevat, en dan moet ons nou by sy dagboek aanpas, om in die atelier te verwelkom. Is daar nog ietsie laai wat jy vir ons kan doen? Asseblief man, ek sien jy die backflykie ook saamgebring. Ja, ek gaan hom traai, hier is actually baie vars, dit is nou net klaar geskryf. Kom uit 'n wrede plek uit, maar ek gaan of jy try speel, ek hoop nie ek nie kom op nie. Ek maar uit 'n wrede plek? Ja, is klomp goeders wat ek bietjie aangejaag het so 'n week terug. En 'n week terug? Ja. Maar jy moet mos nou vir ons nou ietsie vertel daarvan, jy hoef nou nie in detail in te gaan nie. Ek het net bietjie uitspatte geraak, man. Ok. Ek het baie uitspatte geraak en vergeet dat daar is mense om my wat meer omgee as wat ek gedink het. En ek het uitspatte is die regte woord vir dit. En toe na die tyd staan ek in die spieel met my eie skaamte en het was net ek in my skaamte wat terugstaar. Maar hoor jy, ek is mal oor wat jy nou sê, want 'n mens, ek dink, soos ek het ook al baie nonsens aangejaag in my lewe, en dan judge jy jouself so hard vir daai een fout wat jy gemaak het, maar dan kyk jy, soos jy nou sê, die mense wat lief is vir jou mis, en jy kyk al 90% van die tyd wat jy goeie goed probeer doen, of 'n goeie mens probeer wees, mis, maar jy is net nog ook 'n mens. En dit is my lekker om te hoor, jy skryf ook oor hierdie ervarings, want ek dink daar is soveel mense wat daar mee gaan resoneer, en wat baie keer voel, ag, ek is nou skaam oor hierdie fout wat ek gemaak het. Maar jy kan jouself optel en jy kan aanbeweeg en dis nie einde van die wêreld nie, nê? Dit is definitief ek's klaar oor dit. Ja, nee, maar kyk wat... hoe vinnig kom hy oor dit. Vinnig, is klaar oor dit. Maar dit moet uitkom, jy moet 'n way kry met, ja, van dat ons later ook het help, jy sit in broei oor dit nie, want dan
niks goeds kom maar van as jy dit weggesteek hou nie. So kry wave, skilder, skryf, slat, bok, skop, whatever jy moet doen om dit uit te kry. Moenie daai emosies onderdruk nie. Never ever. Al skryf jy nou 'n rock song, dis ook okay. Hoor hierso, Fran, vat 'n slukkie water. Ek gaan jou mic afsit vir so 5 sekondes, dat die man net geraas sy laaste hoesie gee, die parra uit die keel kry, en dan gaan ons daai pragtige stem weer live hoor, hier in die Lunch Punch op Groot FM 90.5. Dis Fran Prins saam met my, gooi om! Breek Leer die skuld in my hart En brand soos meesteek Ek verdrink my verstand Tot ek weer kan vergeet As ek maar net Een bitter man kon wees Maar ek is vervuil van siel En bloed vlees Am a wild vant at moes beter wees En daar's 'n wonderwerk in jou oë Is dit nog easy om te kan glo Dat ek jy nog beter sal word Dat het alles en niks gekoord Ek het alles en niks gekoord Jan, Fran, wow man, Jesse, what a song, dit is lieflik om die minste te sê, 'n week gelede geskryf. Huh? Ja, mate, ja, maar dankie. Nee, maar weet jy wat hou ek daarvan, nee? Die feit dat jy ook nie wegskram van goed wat met jou gebeur nie, en jy sit dit in jou muziek, en dit is net lieflik om te weet, Jesse, nee, kyk, jy moet maar nog 'n paar foute gaan maak, as die liedjies so gaan klink. ek hoor almal hoor het, ek het 'n hulp is. Ja, nee, ek hoor het, definitief, en hier is heel wat mense op die WhatsApp-lijn, wat ook wil hallo sê, iemand sê nou hierso vir my, Frana, sy stem laat my ook dink aan Elandrei, gemeng met dalk 'n bietjie Don Williams, ek dink, jy kry seker soveel voorbeelde van, soos vir my is dit die Jan Blom, gemeng met T.N.C. Jordaan, maar ek kan nou verstaan, hoekom iemand ook sê Elandrei, die diepte, die Don Williams, die country vibes, en dan het iemand ook gesê, Tino het 'n kraak in sy stem, wat my ook laat dink hier aan, en 'n boodskap wat inkom van Chris Fernandez, wat sê, well, dit is awesome, die liedjie wat jy so pas gesing het, en die man is so bietjie siek, so nou kan jy nou dink, hoe klink hy? Nee, dankie vir julle allemaal. As hy gesond is, Charlotte sê ook, he's so beautiful, Franny, Ken jy vir Charlotte? Ja, baie goed. Daar is hy, so Charlotte is ook ingeskakeld, daar is 'n paar ander pelle, ek dink in lange baan wat luister, wat vir jou ken, en ook die man wat ons net hier na aan ons luisteraars gaan voorstel, en ek kan nie wag om hierdie story te deel nie, want hierdie eindste Quentin van de Merwe, hy het jou gekontak, nadat hy 'n video van jou op sosiale media gesien het. Nou is ek so spyt, die man het nog nie 'n platenmaatskappy nie, want ek wil net sê, as ek 'n platenmaatskappy was, het ek jou onmiddellik gesaai, en ek is seker as 'n paar van die luisteraars wat met my sal saamstem, so bly gerus ingeskakel vir my gesprek met Fran Prins net hierna in die atelier, en hy stel môre eers sy heel eerste debuut enkelsnit, wel, heel eerste debuut enkelsnit vry, en liedjies naam is Hoogtyd. Lunch Punch op Groot FM 90.5. Kyk, ek kan nou nie sê, dis hoogtyd dat jy by ons kom kuier nie, want ons het nou nog nie geweet van jou tot en met vandag nie, maar hierdie is jou heel eerste enkelsnit, en dit was nou woord oortolligheid, toe ek sê debuut, is dit bietjie scary vir jou om te weet, jy weet, hierdie muziek gaan nou op platforms gelaai word, mense reg oor die land en oor die wêreld gaan nou, kan luister na daai hart op die mou, wat jy nou blootstel. Ek dink die excitement oorweldig, die scary helemaal, ja, daar is 'n aspek van vrees, maar Ek was so mentally prepared, en ek het mentally prepared al vir jare vir hierdie, dat ek is net excited, man. Ek is soos, dit is hoogtyd.
En ons maak die hele tyd so grappie tussen ons klomp. Dis hoogtyd vir alles. Dit is nou hoogtyd, die tyd is nou ryp. En ek is mal daaroor om te weet, jy het ook jou tyd gevat en jy doen dit vir al die regte redes. Dis nogal raar deesdae om te sien, mense maak nog musiek vir die regte redes. Maar nou, daar langs jou sit die man homself, Quentin van der Merwe. Hoe gaan dit, Quentin? Hey, Frans, goed en jy, lekker om jy te wees, dankie. Lekker man, jy sê daar is mense wat selfs nou uit Blouberg uitluister na hierdie onderhoud. Ek kry nou boodskappe, daar is blykbaar 'n office park in Blouberg en hulle luister in die kantoor nou, live, so hallo julle. Dankie aan daai spesifieke office park en ons hoop julle hou die stasie op Groot FM, sommer nou in die toekoms ook vorentoe. Maar nou moet ek jou vra, Quentin, jy het vir Fran so paar maande gelede gekontak nadat jy 'n video van hom op sosiale media gesien het, is ek reg? Dis korrek, ja, ek het een keer sit ek het so en ek scroll op TikTok en ek sien die ou wat sit in gitaar speel en dit is net soos amazing, die ou stem is amazing en ek sien toe, okay, daar is nie rarig baie views en followers nie, ek soos, hoekom, wat gaan die aan en ek stuur vir jou boodskap en ek sê, dude, jy is flippin goed, wie is jy, waar kom jy vandaan, jo. Jy weet wat, vertel my, wie is jy en langs die record, toe vertel hy my nou dat hy het onlangs teruggekom Suid-Afrika toe en hy is redelijk niet op socials en toe sê ek, ek wil saam met jou werk, ek dink Suid-Afrika moet jou hoor, ek dink jy het definitief iets daar en ons moet dit blootstel, jy het so gauw as moontlik en ja, toe kry ek om, laat hy deurkom, Pretoria toe, ons het 'n lekker meeting gehad by my huis, ons het vir Laurens Bezuiden uit betrek, hy is die ou wat die song produce het en ja, the rest is history, ons het music video geshoot, alle goed. Hoe het julle besluit op Laurens as die vervaardiger? So, Laurens is 'n vriend van my, ek is nie muzikant, maar hy is 'n muzikant. In die vermaaklikheidsbedrijf, een collega amper. Meer een collega, ja, hy is al 30 jaar in die industrie, so hy het verskrikkelijk baie kennis as het kom by songwriting en producing en die type goed. Alhoewel hy nie producing sy nummer 1 ding is, hy speel eindelijk dromme, maar hy kan baie goed produce. En omdat ek ook met hom bevriend is, wou ek hom betrek by die project. En toe ons nou die dag met Vrenne by ons is en ons gaan deur sy songs, hoor ons toe nou 'n paar verskillende goed en die oomblik toe hy vir ons hoogtyd sy demo speel, toe by die chorus kom waar sy hoogtyd, toe is ek en Laurens het so sold, ons is hierdie moe die eerste track wees, dit jo, amazing. En dit is baie mooi, ek het dit gehoor en jy het ook die musiekvideo geskiet daarvan. Dit is korrek, ja. Toe, obviously het ons geweet, daar gaan dadelik musiekvideo ook moet uitkom, want die mense kan hom net hoor nie, hulle moet ook sien hoe lyk hy, dit is baie belangrik. En toe met hulp van my assistent Mia Wolmerans wat saam met my werk, sy, ons het nou een baie cool music video concept vir hom by mekaar gestel. Ietsie eenvoudig, so ek wil nie die mense overwhelm met te veel goed in die music video nie. Dit moet eenvoudig wees. Less is more. Yes, 100% less is more. En ja, so ons het nou die music video stel ook morgen vry. Morgen 7 uur op YouTube, op Frans se YouTube channel. En ek is baie excited. Ek wil net sê, ek het die musiekvideo nou al gesien, en dit is iets ongelooflik mooi. Die prentjies wat jy maak, is rarig goed gedoen, Quentin. Maar dit is nou ook nou die eerste musiekvideo wat jy skiet nie. Jy het nou al gewerk aan video's soos vir Prop. Noem gou, name drop gou, 'n paar kunstenaars vir wie jy al musiekvideo's vervaardig het. Ja. Want jy het uiteraard 'n oog vir talent. Wel, ja, ek sal so hoop soort van. En een oor. Een oor, precies, ja. Nee, ek het al vir verskeie kunstenaars geskiet. Rohan de Toy, Lea, Prop, John Belcher. Ek het actually vir John, sêk al 7 of 8 video's gedoen. En dan, bieke minder bekende kunstenaars ook, en dan John Rock Prophet, die hele klomp mense al voorgeshoot. Ek kan eers mee onthou as ek nou moet op. Nee, luister is te lang, maar Fran, ons moet ook nou net so bykie oor Quentin Bragg hier so, terwyl hy in die atelier is. Ja. Hy is ook die amptelike fotograaf elke jaar daar by Annie Bos kunstefeest, so ons het hom toe ons al uitgesaai het vroeger van jaar raak geloop, en as jy wat die prachtige foto's neem van die kunstenaars op die hoofverhoog, onder andere, nee? Ek doen, ja, dit is my baie lekker. Jy kom van Nelspruit af? Van die Laagveld af, ja, Bittervuur, Nelspruit, daai area. En nee, die live shows en goeders om vir my af te doen. Dis eintlik my eerste liefde en hoe dit begin het. Kan jy onthou wat se liedjie op TikTok jy die eerste keer van Fran raak gesien het? Wat se liedjie was het? Ja, daar is 'n song met die naam Stormkind, wat ook in die pipeline is, wat miskien dalk binne die volgende paar tunes wat gaan uitkom. En hy het letterlijk net akoestiek gesit en Stormkind gejam en ek was hooked, dadelijk. So, Fran, doen jy dit nou sommer daar in jou kamer of in die huis, iwers het jy jou eie, ek wil amper sê, home studio waar jy die goedjies opneem? Man, ek wens het was 'n studio, maar whatever die background gee, dan sit ons sommer daar, solank as wat het kind of presentable like. Hy het nou al maar begin met licht en goed rondspeel, maar ja, nee, daai was eintlik die video wat hy gesien het,
Ai. Ja. Het jy al ooit soos bloed probeer cover? Ek het. En hoe was die terugvoer op dit? Crazy. Ja, ek dink ek moet 'n stukkie daarvan speel. Julle dankie vir al die cover requests. Ek beloof ek gaan my hulle probeer uitkom. Het jy gevloek in hierdie video nie, nee? Maar jy is hierdie ene. Joh, ek kyk verskriklik op na hierdie kunstenaar. En die Suid-Afrikaanse musiekindustrie is leeg sonder hierdie man. Soos bloed. Soos jy vir my. Is jy hierdie, nee? Ja. Wow. Soos my. Soos, betek jy soos sê, is AI. So ken jy vir my. Nee, ek dink nie AI kan hierdie naam maak nie, hoor. So ek op persoon. Vloei jy dwars vir my. Soos my. So vlieg als verby. Ek vraag jou my. By my door die paie voor my opraak en die wolke bo my lig raak oor my ek vraag om my hierna by my door die spore voor my dofraak en die wolke bo my lig maak oor my. Daar's 'n stukkie vir jou van Soos Bloed, Wyle teens Jordaan, wat daai treffer nou natuurlik bekend gemaak het. En ek het geweet mense gaan vir jou vra om covers te sing soos van daai kunstenaars aan wie jy hulle herinner. Maar hoekom is dit vir jou belangrik om oorspronklike musiek vry te stel en jou eie stempel af te druk in die industrie? Dit is 'n goeie vraag. Ek is baie teen covers, ek hou nie daarvan nie. Maar dit voel vir my, dis iemand se journey wat hulle gestap het in die lewe. Dis hulle eie identiteit. Mm. Ek het nie die, kon ek sê, die reg om my ou se story te try vertel of dit beter te vertel nie. Want ek gaan nooit kan nie. En dis hoekom vir my om originals te doen, ek vertel my eie story en hooplik kan mense daarmee relate. En maybe gaan iemand eendag my goed cover en is okay, ek is fine met dit. Ek voel net nie dat ek ander mense se musiek die reg doen om dit te cover nie. Want dit is eintlik, ek raak baie lelik oor dit, want ek sê, wie is ek en wie gee my die reg om daai ou se musiek te sing, want ek kom obviously uit sy hart uit, so dis basically soos om iemand se diary te lees. Jy wil nie met 'n ander ou se colors gaan ploeg nie. Exactly. Ek hoor wat jy sê, maar as 'n mens nou kom kyk na jou live show, sal jy hier en daar 'n cover ingooi. Ek doen baie. Want 'n mens moet maar die people pleaser wees, nê, nee, vir die konserte nee. Baie keer. Nee, ek doen, ek split dit so 50-50 op. So. Ja, ek dink dit is 'n goeie balans. Dit is 'n baie goeie balans. Hier's heelwat terugvoer wat inkom, goeie genade, hoor, hier gaan die WhatsApp lyn nou mal. Sien jy hoekom moet jy ook hier en daar 'n cover ingooi, Fran? Ek dink regtig teen Jordaan het 'n verdwaalde seun waarvan hy nie geweet het nie. Hierdie man mag maar sing. Nou is dit nie meer net Steve met te veel kinders nie, hoor. Of ek sê nou nie te veel nie, maar jy weet, hy is mos nou maar bekend daarvoor. Klink Nes teens Jordaan baie, baie cool. En shoo, mal daaroor, skryf Lucil. Dan sê iemand ook, wel, net alle voorspoed vir jou en jou loopbaan wat voorlê, is 'n boodskap wat inkom van Isabel. Nog iemand sê, die man sing baie mooi. Hoor die so Johan, sy naam is Fran Prins en jy moet daai naam onthou, want jy gaan dit nog baie hoor. Iemand sê ook, ek het hoendervleis, dankie Hannetjie vir daai enetjie, dit is ongelooflik, skryf Lenet. En hier is 'n mooi boodskap wat sê, Fran, hierdie is jou tyd, gaan vir goud en moenie terugkyk nie, jy het 'n stem wat reg oor die wêreld gehoor moet word. So Quentin, hoe's jy nou betrokke by die hele proses? Ek neem aan, jy's nog nie by 'n platemaatskappy nie, gaan jy nou maar so privaat bemark en die musiekvideo vrystel en seker maak die tracks loop daarso op Spotify en Apple Music? Jong, aanvanklik my hele plan met Fran was, ek wil hom net in 'n rigting guide en net sy stem en sy musiek weer daar buite kry sodat die regte mense in die industrie hom kan raak sien, want daar's platemaatskappye en agente wat baie meer kan vermag as ek. Dis nie eintlik wat ek doen nie, maar ek glo so baie in die ou se talent dat as ek met die bietjie mense wat ek in die industrie ken en kan nader trek om deel van die projek te wees, hom help om net te kom waar hy moet wees en die volgende stap in sy loopbaan te kan bereik, dan is my werk gedoen. Ek sal obviously like om vir altyd sy music videos te shoot en sy sosiale media content en goed. Jy kan nou nêrens anders gaan nie, Fran. Ek sê maar jy's nou hooked op Quentin vir die musiekvideo's. It's a done deal. Ja, hy gaan nie eers twee keer dink daaroor nie, want hy weet jy doen goeie werk. So, wie weet, dalk is daar 'n groot platemaatskappy wat luister vandag en wat voel, Fran,
ons wil jou teken of dan nou nie. Hoe voel jy oor die algemeen oor platemaatskappye? Want ek weet dit is ook in aanhalingstekens deesdae so klein bietjie besig om uit te sterf of te verander ook in die industrie, nê? Ja man, ek dink dis die enigste gedeelte in my lewe waar ek dalk 'n bietjie persoonlikheidsissue het en van dag tot dag anders te voel oor dit. Because ek dink dit is baie baie nodig vir 'n platemaatskappy om 'n artist te back. En ek dink ook dit kan gedoen word sonder 'n platemaatskappy, dis net baie moeiliker. Mm. En daar's mos hierdie independent movement, almal die indie. Ja, die indie, which is nice, but ek meen meeste van ons kunstenaars wil ook Afrikaans as groot speel en ons wil ook op hierdie groot stages en partykeer het jy bietjie die platemaatskappy hupstoot nodig, nê? Nee. Ja. En ek meen as hulle mooi kyk na die kunstenaar, obviously, dan sit dit Ja, so ek weet nie, dis 'n moeilike vraag, want ek voel anders te hoor. Maar ek dink ook as mens by die regte platemaatskappy kom wat jou visie verstaan en jou in daai rigting wil stuur wat vir jou gemaklik voel, dan dink ek is dit best of both. So, miskien, nie weet. As ons weer met jou praat, het jy dalk 'n platekontrak losgeslaan. Ek dink dit gaan dalk gouer gebeur as later. Hoor jy, dis so lekker om jou te ontmoet. Fran Prins van Witbank, kan jy glo met die pragtige stem. En ek dink dit is hoogtyd dat ons nou ook luister na hoogtyd. En saam met hom die man wat ook eintlik 'n groot, wil sê, impak gemaak het of aandeel het in sy loopbaan wat nou môre gaan amptelik afskop, Quentin van der Merwe saam met my in die ateljee. Voor ek het julle groet, wil ek het gou hoor, so hierdie liedjie, waar gaan hy oral beskikbaar wees, en jy het gesê, Quentin, die musiekvideo môre 7:00 moet ons kyk vir dit. 7:00 môre op YouTube, ja, obviously die musiekvideo, en dan al die stroomingsplatforms, Spotify, YouTube, Deezer, ek weet nie eens waar nou luister mense almal. En hoogtyd is maar net die eerste enkels, net, daar is nog op pad. Daar is definitief al klaar, die volgende een is al klaar in die pipeline besig om geproduced te word. So kan nie wag nie. Daar is potentially so 3 of 4 wat ons graag sal wil doen, hopelik, jy weet, voor hy nou by 'n label gesign is, maar soveel as wat ons kan doen voor daai stap gaan ons. En Liesel Pieters het die backing vocals gedoen op hierdie liedjies. Yes, yes, sy die backing. Lekker om saam met haar te werk. Insane. Sy is insane, man. Ja. Ja, sy is 'n talent op haar eie en jy ken ook vir Liesel goed, julle is vriende, nê, Quinte. Ja, ja, so dit was nou juist deel van die proses toe ons nou die song moet produce en ons kort 'n bietjie 'n gitaar specialist te kry ons vir hierdie klein geld in en backing vocals Liesel, daar is niemand beter nie, sy is incredible. Ja, daar is niemand beter nie, sy is maar net 'n talent op haar eie. Dankie Liesel. Ja, dankie Liesel, in jou afwesigheid, volgende keer kan jy ook saamkom. Onthou die naam Fran Prins, waar kan mense jou vind op sosiale media platforms as hulle jou wil gaan volg en jou loopbaan wil dophou van hier af? Orals, van Facebook tot orals, TikTok orals. So as jy intik Fran Prins, en dit sal op. Daar is lately 'n fake profile sien ek, so. Okay, maar dan beteken dit klaar jy's besig om sukses te bereik as jy al 'n fake profile het daar buite. Maak maar net seker jy gaan volg die regte een. Ons sal later ook hierdie eksklusiewe onderhoud vir jou op ons Groot FM 90.5. Groot FM 90.5.